terug by die groot ontbyt. Jy moet nou daar mooi vas staan nou gaan ons praat oor iets wat jou hart se punt gaan trek na die Kalahari toe. Ons selfs môre met Gert van Sail. Hy is kyk, dis nou the great outdoors month hierdie maand blykbaar, nê? Nee? So daarom praat ons nou met mense wat verstaan van soos hulle sê the great outdoors. En Gert van Sail is van Kalahari Trails. As jy nou al daai pad wag, hallo eerste Gert. Goeiemôre julle. Ons het ek kan wees. Ek wou net as mense al daai pad gery het onder van Askam af op na Galagadi oor Grenspark toe, dan meet jy nou al waar jy trek want daai paadjie maak so en as jy weet jy daar by daai bordjie verbykom wat sê Meerkat Sanctuary, dan weet jy nou al waar jy staan. Hoe lank het ons nog tot by 35 km tot by die hek. Tot by die hek. Dan weet die mense en daai einste Meerkat Sanctuary bordjie is nou waar jy vandaan. Dis korrek, ja. Gert, welkom. Baie dankie. Dit reën hier. Man, ons het glo of nie, maar ons het gisteraan so 'n bietjie druppels gehad. Het jy ons gekry, ja, en Askam, ja, ons het in die wêreld ook so 'n paar druppels gehad. Ag, lekker. Maar dit is nou min, maar ons het 'n geweldige droogte op hierdie stadium, ons hoop dit gaan binnekort gebreek word in die volgende jaar of so, ja. Ons bid en ons hou duim vas. Baie dankie. Ons bid. Ja. Gert, kom ons praat bietjie oor waar jy vandaan kom. Jy het allerlei kwalifikasies, jy's 'n veldgids, jy het natuurbewaringsagtergrond. Vertel vir ons, waar het jou liefde vir die natuur begin? Weet jy, dit kom uit 'n verskeie mentors in my lewe te rol gespeel. Ek dink my pa was definitief die grootste mentor in daai opsig. Hy het baie tyd met my spandeer in natuur en ek dink opvoeding speel 'n belangrike rol in almal se en oralste in die lewe. En as jy daai blootstelling kry in deur opvoeding, dan kry jy gewoonlik 'n liefde vir iets. In enigiets in die lewe en ek my pa het 'n groot rol gespeel. 'N Paar ander ooms, hierdie ooms in 'n mens se lewe te rol gespeel. En soos ek deur die lewe gegaan het, ek maar meer en meer geleer en dat daai liefdes ontwikkel en gekweek by my van kleins af. En nou Kalahari Trails. Julle is besig met 'n klomp interessante goed. Meeste van dit is die Meerkat rehabilitasie proses. Ja. Die projek daaromtrent. Vertel vir my, hoe gaan dit met die Meerkat rehabilitering? Waar kry mense meerkatte vandaan? Waar kom hulle na jou toe? Bring hulle mense hulle vir jou? Is dit waar? Wow, ja, weet jy, as ons nie meer kaai kry nie, dan is dit eintlik 'n goeie probleem om te hê. Dis reg, ja. Want ons wil eintlik nie hê nie, dit moet eintlik nie gebeur nie. En ek wil dit eerstens noem dat 'n meerkat is nie 'n troeteldier nie. Nou wat gebeur het was professor Ann Rasa wat Kalahari Trails in 1997 begin het. Sy is genader deur departement natuurbewaring van Noord-Kaap en om toe op daai stadium was haar behoefte geweest en sy het toe na die meerkaai begin kyk en ons het nou oorgevat. Sy is ongelukkig oorlede 4 jaar gelede. En sy het geweldige werk, groot werk gedoen in die Kalahari vir natuurbewaring en ook opvoeding natuurbewaring. En die groot ding was van die begin af om te sê maar meerkat is nie 'n troeteldier nie, maar wel gebeur is nou 'n meerkat of dit nou 'n wesie is en of dit nou 'n beseerde meerkatjie is of dit nou 'n probleemdiertjie word op 'n stadium, want wat gebeur is mense moet verstaan 'n meerkat is 'n daglewende dier. Ons sê in Engels diurnal, so nocturnal diurnal in Engels. So is 'n daglewende diertjie. Nou mense werk hierdie dag, in die aande kom hulle by die huis, nou wil hulle met die meerkatjie speel. Nou is daai meerkatjie wil eintlik slaap. En nou raak hulle aggressief, hulle begin hierdie dag krap hulle die kreelt in die teels uit en hulle verwoes jou huis. En op 'n stadium raak hulle te veel en dan eindig ons met hulle op. En weet hulle, as dit raal begin gedragsprobleme wys hulle ouer word, dan eindig ons met hulle op. Nou hulle is lieflike diere, hulle is regtig ongelooflike diere en weet 'n mens kan nie anders as om lief te raak vir hulle van kleins af nie. En dit op die oog af lyk dit na lieflike wonderlike troeteldiertjies, maar as dit raal ouer word en hulle het geniepsige tandjies, hulle byt baie seer, vra my, ek weet. Dan word hulle oorgedra na ons toe. Nou daar's 'n paar rehabilitasiesentrums in land. Ons onder andere ook en ja, dit is 'n en dan moet ons dan gewoonlik met daai kom ons sê maar met daai probleemdier, want hy dan alreeds daai menslike kontak gehad wat eintlik 'n probleem is wat nie reg is nie. So hoe werk die rehabilitasieproses dan en hoe lank is dit? Weet jy, dit hang af van diertjie na diertjie en wat is die vlak van 'n menslike inbinding wat hulle gehad het. Nou die meerkaai wat baie keer gebeur is, hulle is nie gewoond byvoorbeeld aan insekte vang en wat is en so. Hulle sal byvoorbeeld sommer die insek aan die kopkant benader en dan word hy nou gesteek. Die skerpien byvoorbeeld. Hulle sal byvoorbeeld nie weet wat is insekte nie. Hulle ken nie daai hulle ons moet hulle leer van as hulle aankom partykeer hoe kos lyk en wat is die aard, weet jy, moet hulle fisies gaan uitvat. Instink is altyd deel van 'n wilde dier. Dis daar. So hulle tel dit baie vinnig weer op, maar ongelukkig is dit iets wat nie wat baie keer ontwyk met sekere van die diere. So jy moet hulle deur daai proses vat om hulle nou weer gewoond te kry.
aan die, hulle natuurlike omgewing en om weer aan te pas in 'n natuurlike omgewing. En suksesse, hoe lyk loop die suksesse? Is dit baie goed? Dit is 'n spesies wat baie goed rehabiliteer. Dit vat tyd, maar as ons sê tyd, dan vat dit nie jare nie, dit vat 'n paar maande. Daar's 'n maar 'n proses om waar mens deurgaan, weet, mens gaan nou elke oggend met 'n luit en jy probeer 2 maal 'n dag met 'n luit gaan. Mm. Jy skep vir hulle 'n natuurlike omgewing waar binne hulle kos kan gaan soek, so ons gaan stap uit met hulle. En weet, en ons voer hulle natuurlike kos ook. Ons sal byvoorbeeld vir hulle insekte gee. Ons gaan vang skorpioene en soms in die aande ook wat ons dan vir hulle hierdie dag ook gee. Ons plan die skorpioentjies in die hok en hulle moet self gaan uitgrou. Dit is 'n verskriklike proses. Maar jy het seker al deur die verloop van tyd verskriklik interessante gedragspatrone gesien by die meerkaie wat jy rehabiliteer. Absoluut, ja. Jy weet, elkeen van hulle is uniek. En as jy daar aankom, weet jy mensie wat jy gaan kry nie, maar op die einde ontsluit daarvan hulle word alfa wyfies of alfa mannetjies. Van hulle is net oppassers, soos ons praat van in die troppie. En so met die tyd ontsluit hulle en hulle ontwikkel in 'n spesifieke diertjie met hulle eie gedrag. En jy moet hulle bestuur volgens dit op die einde. Ja. En hoekom meerkaie? Hoekom rehabiliteer jy hulle net meerkaie? Kyk, op die stadium wat soos ek sê, wat ons het destyds het die departement van omgewingsake in Noord-Kaap spesifiek ons genader om met meerkaie te werk. Ja. En dit is toe op die uiteinde, want soos ek sê, dit is 'n spesies wat redelik emosie ontwek by mense. Mense is redelik lief vir die diertjies. En dit is 'n spesies wat maklik wat soos ek sê baie maklik as treteldiere aangehou word. Ander spesies is moeiliker, word moeiliker as treteldiere aangehou. En op die einde van die dag is dit 'n spesies wat by ons opeindig. Minder as ander diere. Ons wil groot vorentoe wil ons uitbrei en ons kyk spesifiek na rehabiliteerbare diere. Mens moet dink aan territoriums, mens moet dink aan tuisareas. Ja. Want sekere diere kan jy nie eintlik rehabiliteer nie. Hulle bots met ander spesies terwyl hulle weet vrystel. Goeie opsies is byvoorbeeld roofvoëls. Dis iets wat jy kan rehabiliteer, want hulle kan vlieg, hulle kan beweeg, hulle kan skuif. Ja. Maar meerkaai is 'n spesies wat baie goed rehabiliteer. Hoe belangrik is natuurbewaring oor die algeheel en hoe gesond is dit op die oomblik in ons land? Ek dink dis iets wat baie meer na gekyk moet word oor die algemeen Suid-Afrika. Vir my is dit 'n ding wat dit grens weer eens aan opvoeding. Opvoeding is iets wat deurgaans aangepraat moet word. Ons praat van in alle gemeenskappe. Ja, ja. En dit is ons pad byvoorbeeld ons pad van 'n basiese beginsel rommelstrooiing, water, besoedeling, alle forme van besoedelings. En dit is belangrik dat mense moet seker maak dat jy daai opvoeding deurtrek na alle mense toe. En ons by Klaar die Trails voel baie sterk daaroor. Ons het 'n redelike kernwaarde wat ons koppel daaraan en ons probeer aan alle besoekers. Ons kry redelik baie internasionale gaste ook en ons probeer vir hulle die basiese beginsels van natuurbewaring gee. En ek voel baie sterk daaroor as jy vir iemand iets gee, leer en hy verstaan iets beter, dan gaan hy dit beter oppas op die einde van die dag. En so ons in die Rooiduin Kalahari, soos ons nou maar praat, wat 'n unieke stukkie wêreld is in Suid-Afrika, 'n besonderse stukkie wêreld is ons probeer daai unieke samestelling van die diere en die spesies en die plante, probeer ons dan vir mense leer as hulle kom. En dat die tyd wat hulle daar weggaan van ons af met ons stappe, ons doen nou 'n paar ekovriendelike stappe ook, dan op daai stappe sal ons dan nou vir die mense meer leer van daai spesies en die spesies samestelling, die interaksies, dat in die tyd wat hulle gaan, hulle onderbou het en dan pas hulle goed beter op. Dit is hoe ons na die ding kyk. Gert, hoe leer jy vir iemand, sê nou maar die buiteland uit, of selfs iemand van Suid-Afrika, hoe leer jy vir mense die waarde van die bewaring sonder om hulle op 'n pad te vat wat jy dit wat jy vir hulle wil leer vertrap. Want kyk, ons almal kan nou in 'n game drive jaag tot op 'n punt en dan vir almal verduidelik, kyk daar's 'n mooi jakkals en dan jaag ons nou weer. Ja. Daar's 'n olifant. Maar hoe leer jy bewaring vir mense en hou dit ekovriendelik, verantwoordbaar, volhoubaar? Om dit nie te kommersieel te doen nie. Ek gaan op 'n paar tone trap daar nou, maar so, wat ons dan nou doen is ons doen dit so ekovriendelik as moontlik deur te stap. Ons het ritme, maar ons doen dit slegs op 2 spoorpaadjies. Ons probeer nie van die paai af gaan nie. As ons dan stap, dan stap ons natuurlik uit in spore. Ek glo los net spore in die veld, voetspore in die veld. Voetspore. Weet ons het 'n oggendstap en ons het 'n aandstap. Ons oggendstap is dan saam met die meerkaai. Dis deel van die rehabilitasieproses waar ons dan uitstap in die meerkaai. Ons gee hulle tyd dan om natuurlik te gaan wei, as ons dit so kan stel. Ja. Weet en dan is 'n informatiewe stap. Ek glo in informatiewe stappe. So terwyl ons stap, stop ons praat oor plante, praat oor insekte, praat oor diere. Dis nie 'n gids by jou het nie. Dan verstaan jy nie waar jy loop. Presies. Nou ons het weer eens die rooi duine. Ons het 'n baie unieke verskynsel. Ons praat van die oggendkoerant.
So as ons in die oggende uitstap, dan kry ons al die spoortjies op die duine en dan en dan ontsluit. Ons het byvoorbeeld Marley van der Berg, een van ons topgidse. Daar sy ontsluit dit vir 'n mens. Sy spyk. Het ons 'n dis 'n wonderlike ervaring. So jy stap en jy leer meer van die duine, die insekte, wat het gebeur die vorige aand. Hier het 'n spinnekoppie gehardloop, daar het 'n skerpioen geloop. Daar dit gebeur. Daar was die bokspoor spinnekoppie se gaatjie. Dit het gebeur. So dis baie interessant en aan die aand het ons dan 'n spot van 'n skerpioenstap of 'n nocturnal experience, 'n nagstap. Weer eens, dan sien jy weer wat gebeur in die duine. Nou, mense moet verstaan die Calarius is vir omtrent 10 maande van die jaar is dit baie warm. En so meeste van jou spesies is in die sand. Hulle leef ondergrond en hulle kom uit deur die nag. En die dag is hulle weg en die nag kom hulle uit. So die Calarius kom aan die gang deur die nag. En dan het jy baie van jou insekte en baie van jou kleiner spesies is aktief in die nag en dit is nogal 'n ervaring om dan uit te gaan en met toeskoene om te gaan kyk in toeskoene ja. Ja, ja. Jy het ook nou 'n vrywilligersprogram, vertel ons gou daaroor. Ja, weet ons het nou weggeskop daarmee. Ons oogmerk is om vrywilligers te kry en ons moet verstaan en dis een ding wat baie belangrik is, natuurbewaring en inkomste gaan hand in hand. Jy moet fondse ingenereer om natuurbewaring die model te dryf. Ongelukkig die mense wat regtig passievol is oor natuurbewaring genereer nie altyd die inkomste om die model te dryf nie. Daarom het ons ook akkommodasie by Calarie Trails en ons moet die inkomste model bietjie dryf nie. Die vrywilligers is 'n model waar 'n vrywilliger dan betaal om dan 'n tyd deur te bring by Calarie Trails en dan in ruil kry hy ervaring. Hy of sy ervaring dan met by ons rehabilitasieprogram. Ons noem dit in Engels dan 'n conservation program of 'n bewaringsprogram. Waar ons dan nou uitgaan en ons weet en ons doen alle vorme van bewaringswerk. Hetsy of dit nou water beskikbaarheid vir diere, dit gaan oor die krippe, die pypwerk, dit gaan oor die buiteheining om seker te maak. Weet want kyk enige plek wat toegespan is, ons praat van Engels as hands-on approach. Jy moet jou hand op die stelsel plaas. Jy kan nie alles doen nie. God bly in beheer en hy bestuur maar alles, maar ons moet ons steeds seker maak ons moet van ons kant af moet ons maar die sake bestuur en daar's baie werk. En belangrike werk wat vrywilligers kan kom doen daar en ook leer in die proses. 'N ander ding wat ons ook na kyk is dan navorsing. Ons wil baie graag uitreik na universiteite en instansies, studente wat verder wil studeer nagraads en hulle kan hulle navorsing by ons kom doen en dan sal die vrywilligers hulle byvoorbeeld kan bystaan met veldstudie. Veld data verkryging. Ja. Daai tipe goed. So ja, ons het 'n klomp wonderlike planne in die vooruitsig. Ja, ons is opgewonder als het vir ons voorlê by Calarie Trails. Gert, alle sterkte. Ons is net so opgewonde saam met julle. Julle doen wonderlike werk. Dankie vir die moeite wat julle doen. Dankie vir jou passie. Dankie vir julle beplanning en julle deursettingsvermoë. Ons het meer mense soos julle nodig. Baie dankie en ek wil graag mense uitreik om kom kuier vir ons. As julle Galagari toe ry, stop by ons. Kom sê hallo. Besighede wat wil uitreik, hand wil uitsteek na ons toe. Ons is opgewonde om op pad te stap met enigiemand daar buite. Baie dankie vir jou moeite om al die pad hierdae toe kom vanmôre van die mooi Rooiduin Kalahari. Waardeer dit, baie dankie. Nou ja, as jy nou nog nie wakker geword het in die Rooiduin Kalahari en die son sien opkom het nie, dan het jy ietsie gemis. Ry nou, klim in jou kar, ry nou. Gaan. Jy sal dit nooit ooit vergeet nie. Nou ja, dis dan Gert van Sail van die Kalahari Trails. Net so rapsie voor jy by die Galagadi Park inkom na die linker.